Lieve broers en susters, ek wil graag die woord van die Here op hierdie ou jaar, soos die nuwe jaar ingaan, met die deel aan die hand van die teks gedeeld is. En ek vra die aandag in besonder vir Jesaja 43 vers 19, wat sê, kyk, ek gaan iets niets doen, dit staan op die punt om te gebeur. Julle kan dit al sien kom. Ek maak in die woestyn 'n pad. Ek laat in die droë wêreld riviere ontspring. Isaiah 43 verse 19. I am about to do a new thing. Now it springs forth. Do you not perceive it? I will make a way in the wilderness and rivers in the desert. Ek wil ook vir u die teks, wat ek weet, ek sal nie daarop kan reflecteer, maar ek wil die teks vir u gee, in Johannes 8, vers 14. Jesus sê vir hulle, al getuig ek ook oor myself, is my getuienis geldig. Omdat ek weet waar ek vandaan gekom het en waarheen ek teruggaan. Maar julle weet nie waar ek vandaan kom of waarheen ek gaan. So geliefdes, ek wil in die boodskap met u praat oor ons reis saam met God deur die wildernis. With God, journey through the wilderness. Ek moet nou so 'n bietjie teruggaan om vir die konteks aan hierdie teks te gee. Die profetiese boek Jesaja dek 'n baie lang tydperk. Jesaja 1 tot hoofstuk 39 strek oor die tydperk 740 tot 690 voor Christus. Die tweede deel van Jesaja, hoofstuk 40 tot 66, behandel die tyd na Jesaja, die profeet. Inderdaad, meer as 100 jaar later. Sommige teoloë noem die boek Jesaja die 5de evangelie. Want die Nuwe Testament is vol van aanhalings en verwysings uit die boek Jesaja. Met 'n besondere klem op die profesie van die komende Messias. Die inhoud van die hele boek Jesaja maak egter duidelik dat die profeet tydens baie moeilike en konfliktye opgetree het en geleef het. Congregation, the people of Israel, the nation of Israel, was deeply divided during the time of Isaiah. The 10 northern tribes formed the kingdom of Israel, and they broke away from the 2 southern tribes of Judah and Benjamin. And these 2 parts of the same nation were constantly in conflict with each other. During the time of King Ezekiel, Afrikaans, the northern kingdom, the 10 tribes of the north, was completely destroyed by the enemies. The southern kingdom of Judah was invaded, and Jerusalem barely escaped, only to be captured later on. This is the background.
Now Isaiah, the prophet, a very, very important prophet in the whole Bible, he denounced the moral and religious corruption of God's people during his time. And he announced that the judgment of God is coming. It's on Israel. Let me read to you the classic verse in Isaiah chapter 1 from verse 4. Ah, sinful nation, people laden with iniquity, offspring who do evil, children who deal corruptly, who have forsaken the Lord, who have despised the Holy One of Israel, who are utterly estranged. Brothers and sisters, you cannot find a more sharp judgment on the life of the nation of Israel than the one spoken by the prophet Isaiah. And remember, this is not a word addressed to the world, but to God's own people. And the prophet says, corruption everywhere. It so reminds me of what is happening today in our country. I will get to that. So, the judgment of the Lord ultimately came. In 587 and 586, before the birth of Jesus Christ, Jerusalem was destroyed and leveled to the ground. And the people taken into exile to Babylon to go and submit and work and serve the Babylonian Empire. Die gedeelte wat ons lees in Jesaja 43, deel van die boek, die tweede Jesaja, hoofstuk 40 tot 45. Dit praat met die badelinge, die mense wat uit Riet weggevoer is. Nou in Israel geen mag. Hulle is onderdane. Hulle moet 'n vreemde ryk dien. Hulle hoop op 'n beter toekoms is bykans uitgedoof. Aan hierdie mense sê die Here die volgende 5 dinge wat ek kortliks met u wil deel. Die Here sê, moenie net aan die vroeë dinge dink nie. Moenie by die verlede stil staan nie. Dis die eerste les. Die tweede een, kyk, ek, God self, gaan iets doen. Dit staan reeds op die punt om te gebeur. Die derde les, maak jy nou oop. Julle sal sien, dit is al aan die kom. Leer om het te onderskei. Die vierde punt, ek gaan 'n pad maak in die woestyn. En riviere sal ontspring. En die vyfde punt, ek wil my volk, my uitverkore volk se dors nes. Die volk wat ek vir my geskep het, wil ek tot redding lei. Na hulle bekering, na hulle suiwering. Let me repeat these 5 key points in English. Do not remember the former things or consider the things of old. It is time to move beyond history
and reach with hope for future things. Secondly, I, the Lord, am about to do a new thing. Now, already, it springs forth. Thirdly, do you have the eyes to perceive it? Fourthly, I'm going to make a way in the wilderness and rivers in the desert. And lastly, to quench the thirst of my chosen people, after I have purified them and moved them to repentance. Ek kan nie hierdie ding in diepte vir jy uitleef vanaand nie. So laat ek my beperk. Jesaja sê, volk van die Here, een van julle groot fout is, julle steek vas met die dinge van die verre verlede. Julle is nie in staat om die goeie te neem en die huidige situasie aan te spreek. Julle dink God is maar net 'n God van herinneringe. Julle vergeet, God is 'n lewende God. Hy is hier en nou. En hy is besig met sy goddelike plan. Hy is besig om dit te ontvou. Those that distrust God's presence cling to past experiences and they become passive and they stop dreaming the dream of God. They end up justifying the present state of subjugation and slavery, of worldliness. Other people, on the other hand, are overwhelmed by the blindness and the corruption of the past. And they say, look what happened. We are not in a position to do anything. So they say. They certainly lament. Why did you not listen when you were spoken to? God says, it's time to stop this kind of talk. You cannot dwell eternally in your past. You must deal with the task of today that is at hand and the requirements of the moment. Remember that. Wanneer mense die verlede misbruik in vandag se tyd om die donkerte van ons wêreld nog meer te bevorder, dan gryp hulle altyd na die goedes van die verlede. Moenie 'n slaaf wees van die verlede. Jy moet die verlede onthou, maar jy moet nie 'n slaaf van hom wees. Daar's 'n tyd waar jy beyond history moet gaan, die verlede. En die take van vandag moet jy face. Die Here sê, kyk, ek gaan iets nuuts doen. En dit staan op die punt om te gebeur. En hierdie uitspraak van God is daar 3 dinge wat ek net kan noem. 1. God self doen die nuwe dinge. Nie 'n verslaande volk nie. Hulle sit daar in vreemde. Hulle is ballingskappe. God sê vir hulle, ek gaan iets nuuts doen. 2. Wanneer God dit sê, dan is dit asof dit klaar is. Dit begin gebeur. En hy sê, sien julle nie? Dis al nie besig om te gebeur. As Israel vra, waar is jy besig? Dan sê die Here, dit is al iets aan die kom. Die nuwe ding wat ons is, wat die Here bring, lê egter nie in die ideologieë van die wêreld nie.
Dit lê nie in die valse praatjies van die politici nie. Dit lê in die visie van die evangelie wat God met ons deel. En wat ons in sy diepste en sy hoogste openbaring vind in Jesus Christus self. So Isaiah says, God is the source of all renewal, the fountain of the things to come. And He works in ways that will astound you. He is always busy, and He will empower His people. Our biggest mistake in South Africa was we trusted worldly promises rather than listen to what God was saying all along. And it resulted in a widespread collapse in this country of ours of the systems of governance, so that one of the key members of the ruling party can say, the ruling party has become synonymous with corruption. His own words. We live today in a society of pervasive injustice, of criminality, of poverty, and where some part of our community, the colored and the white community, is becoming second-class citizens in this country. Again, die Here sê, maak julle oë oop. Julle kan dit al sien kom. Now it springs forth. Do you not perceive it? Julle kan dit kom. God gee vir die mens wat op hom vertrou, die oë om te kan judge, om te onderskei. Hy leer vir jou om God se weë te verstaan en nie agter populêre dinge aan te hardloop nie. Jy kan die verval van die wêreld in een kant sien en jy kan die moontlikhede wat God skep ook sien. En die Here sê, dit wil my met die vierde punt. Ek maak 'n pad in die woestyn. As jy net donker te sien, dan sê God vir julle, hy gaan 'n pad maak. Julle sal dink, waar gaan die bronne van vernuwing vandaan kom? Hy sê, ek sal die fonteine oopmaak. En die dinge waarvan God praat, is alles geestelike dinge. Die vernuwing van 'n gemeenskap, van 'n land, van 'n nasie, kom innerlik uit geestelike dinge. Dit kom nie deur geweld en met geld nie. Suid-Afrika het 'n oorvloed van geld. Wat gebeur daarmee? Dit word verkoos. God is besig om 'n pad in die woestyn te maak. En laastens, die Here skakel vir u en vir my in sy werk. Want hy sê, julle is my uitverkore volk. Ek betrek julle om saam met my op hierdie reis deur die woestyn te gaan. Geliefdes, ek sê af in die boodskap, ons is in 'n donker tyd in Suid-Afrika. Moenie vir jouself mislei nie. Die armoede, die werkloosheid in die land is so hoog. Ons jong mense kry nie werk nie. Daar's baie gemeenskappe, waar kom die kriminaliteit vandaan? Daar's honderde duisende mense wat nie weet wat môre op die tafel gaan wees nie. Dis tyd, broers, dat u en ek as Christen burgers ons stemme moet verhef en sê, dit is tyd dat ons openlik praat oor hierdie dinge en sê, dit kan nie so aangaan. Dit moet stop. Dit moet verander. En deel van die verandering is, moet nie luister na die maklike praatjies van die politici. Kyk dieper. Amen.